opgewonde oor die feit dat dit 'n nuwe maand is en spesifiek Oktober maand, want dit is beslis een van die heel mooiste maande tydens die hele jaar. En in besonder is dit so mooi vir my omdat ek mal is oor die pragtige persbloeisels en dit herinner my aan die feit dat ek dankbaar is vir die jacaranda stad waarin ons leef en God se skoonheid, hoe hy dit net met soveel detail geskep het. Alles in die natuur is net so verskriklik mooi, maar veral is daar die jacaranda bloeisels een van my gunstelinge. En so herinner dit my aan die verskillende seisoene van die lewe. Prediker 3 vers 1 tot 11 is my so gepas as ek dink aan die verskillende seisoene van die lewe en hoe daar 'n tyd is van mooi, pragtige bloeisels, maar ook 'n droë tydperk wat nie noodwendig altyd net so lekker en mooi is nie. Prediker 3 vers 1 tot 11. Elke ding het sy vaste tyd. Elke ding in hierdie wêreld het sy tyd. Daar is 'n tyd om gebore te word, 'n tyd om te sterwe, 'n tyd om te plant, 'n tyd om plante uit te trek, 'n tyd om 'n lewe te neem, 'n tyd om 'n lewe te red, 'n tyd om af te breek, 'n tyd om te bou, 'n tyd om te huil, 'n tyd om te lag, 'n tyd om te treur, 'n tyd om van blydskap te dans, 'n tyd om klippe weg te gooi, 'n tyd om hulle bymekaar te maak, 'n tyd om te omhels, 'n tyd om weg te bly van omhelsing af, 'n tyd om aan te skaf, 'n tyd om te laat wegraak, 'n tyd om te spaar, 'n tyd om weg te gooi, 'n tyd om te skeer, 'n tyd om toe te werk, 'n tyd om stil te bly, 'n tyd om te praat, 'n tyd om lief te hê, 'n tyd om te haat, 'n tyd vir oorlog, 'n tyd vir vrede. Wat kry die mens vir die werk waarmee hy hom vermoei? Ek het gesien dat God aan die mens 'n taak gegee het om hom mee besig te hou. God het elke ding gemaak dat dit pas in 'n bepaalde tyd, maar hy het ook aan die mens 'n besef gegee van die onbepaalde tyd. Tog kan die mens nie die werk van God van die begin tot die einde begryp nie. Hoe 'n treffende gedeelte is dit nie? En is so waar. Daar's werklik 'n tyd vir alles. En so kom ons nou vanuit 'n streng grendeltydperk COVID en 'n tyd wat ons absoluut moes wegbly van omhelsing af, letterlik en figuurlik. So dit is nogal baie interessant. En so is 'n mens se lewe eintlik maar altyd deur verskillende fases en seisoene. En beleef 'n mens ook maar verskillende emosies. Maar dit is so belangrik om te besef dat daar een konstante is. Daar's een enkele iets in hierdie lewe om aan vas te hou wat altyd dieselfde is en dit is Jesus Christus. Die tuinier van ons lewens. Ek praat nou van 'n tuinier van ons lewens want die Bybel gebruik nogal gereeld die metafoor vir jou lewe as 'n tuin of as 'n wingerd. En so wat ek nou al gesien het, nie dat ek noodwendig self groen vingers het nie, maar ek het al gesien dat mense met groen vingers wat baie mooi tuine het, regtig baie baie energie en tyd en geduld het om daardie tuin so te kry. Dit is nie iets van vanself net gebeur nie. Dit is 'n proses en is harde werk en opoffering. En so besef ek dat 'n mens se lewe ook soos 'n tuin is. Soms het jy nodig om net weer te kyk na jou tuin en te vra, wat het ek nodig om nou te doen? Soms moet ons snoei. Dis dalk 'n tyd nou vir jou om te laat gaan van sekere dinge in jou lewe wat net spasie opneem, wat dalk gemors en onkruid eintlik in jou lewe veroorsaak. Dis dalk slegte gewoontes of sonde wat jou eintlik half ver hou van God af. Dit skep dalk 'n afstand tussen jou en God. Dalk is dit sekere verhoudings wat toksies is en jy het nodig om dalk grense te stel en eerder hierdie verhoudings te snoei. Dalk is dit 'n sekere droom waaraan jy so vashou dat jy net eenvoudig net nie vorentoe kan beweeg nie en dit het dalk nie vir jou realiseer nie, maar is dalk nodig om nou daardie droom wat jy op 'n tyd so gekoester het, nou te snoei. Dit is dalk nodig om te snoei van sekere gedagtes in jou gedagtegang. Positiewe dinge is altyd goed om op te fokus, maar dikwels bevind ons onsself op 'n plek waar ons sulke negatiewe onwaarhede aan dink. Ons dink alles en dit word vir ons eintlik 'n realiteit. So dalk moet ons net ons denke vernuwe. Want alles gebeur mos eers in jou gedagtegang en jou gedagtes bepaal eintlik jou lewe. So dalk het jy nodig om sekere gedagtes te snoei. Dalk is dit nodig vir jou om sekere dinge in jou lewe te begin plant.
geboorte te gee aan sekere goed wat nog altyd vir jou dalk 'n passie was of iets wat jy graag wou doen, maar jy dalk nog nooit die braafheid gehad om dit te doen nie of daardie eerste stap net te neem nie. Dalk is dit juist nou die tyd om dit te begin doen en om hierdie saad te begin plant en te weet dat dit gaan lank vat vir die saad om vrug te lewer, maar is die moeite werd en is nou die tyd vir 'n nuwe begin, wat dit ook al is wat jy weet jy moet doen. En so het elkeen van ons unieke fases waardeur ons moet gaan. Ek hoop wat jy besef vandag is dat God die tuinier is van jou lewenstuin en dat jy regtig aan hom kan vashou en op hom kan reken in alle seisoene. En dat jy kan weet, as jy dalk nie nou in 'n goeie seisoen is nie, dat dit ook verby sal gaan, dat daar weer 'n beter seisoen op pad is. En dalk het jy net nodig om bietjie te reflekteer en introspeksie te doen en te vra wat het ek nodig om te snoei en wat moet ek dalk plant. Mag dit vir jou 'n opwindende reis wees en mag jy iets van God se genade en goedheid beleef in hierdie proses. En wanneer jy daagliks kyk na die natuur en 'n nuwe seisoen betree in jou lewe, mag jy net bewus wees van God se teenwoordigheid.